Goeiemôre ons gemeente en die res van die wêreld wat kyk. Lekker om saam te kuier hier op halftyd. So ek wil in hierdie tyd van die jaar beleef ons 'n klomp goed en ek wil vir jou uitdaag en sê maar dalk beleef jy huidiglik 'n storm. In hierdie tyd van die jaar is altyd moeilik, want jy het 'n deadline om te maak. Jy is besig om af te sluit vir die jaar. Dis nog lank, maar dit vat 'n tydjie. So voor jou oë uitvee is ons weer by Desember en dadelik jy moet ook weer beplan vir volgende jaar. Hierdie tyd van die jaar doen ons al beplanning vir volgende jaar. So baie keer beleef jy storms. En ek wil vir jou uitdaag en sê maar kry Jesus binne in daai storm. En dit laat my dink aan daai in Lukas 8 waar Jesus met sy disippels oor die meer vaar en terwyl hulle vaar kom maar 'n storm op en Jesus het aan die slaap geraak en hulle wonder maar gaan ons oorleef, gaan ons lewendig aan die ander kant uitkom? En hulle onthou, aha, maar Jesus, kom ons maak vir Jesus wakker dat Jesus die storm aanspreek. En ek wil vir jou uitdaag en sê maar laat toe dat Jesus jou storm kom aanspreek. En ek wil graag met jou die gedeelte lees uit Johannes 14 vers 27 wat sê: "Vrede laat ek julle na, my vrede gee ek aan julle. Nie soos die wêreld gee, gee ek aan julle nie. Laat julle harte nie ontsteld word en bang wees nie." So as ek die Heilige Gees het, het ek God se vrede binne in my. En baie keer word ek deur my gemoed gedryf en nie deur die vrede van die Heilige Gees nie. En ek wil vir jou uitdaag en sê vandag, maak nie saak wat is jou situasie nie. Dalk het jy moeilike gesprekke, dalk moet jy 'n groot besluit neem, dalk ervaar jy, is dit net moeilik om Jesus, want die storm is so groot. Ek kyk na die goed rondom my en ek vergeet maar ek het die vrede binne in my. En ek wil vir jou vra, laat toe dat Heilige Gees se vrede vandag heers binne in jou situasie. So nooi die Heilige Gees om net weer beheer te vat. As jy Jesus ken, as jy Jesus aangeneem het, het jy daai vrede binne in jou. En partykeer vergeet ons dit, want ons laat toe dat situasies buite ons beheer vat. So ek wil vir jou uitdaag en sê maar kry God se vrede wat ek en jy het binne in die situasie. Laat toe dat jou gemoed submit het onder God se autoriteit sodat jy kan vrede kry. Kom ons bid saam. Vader, ek wil vra dat U vir ons elkeen sal help vandag om U vrede deel van ons lewe te maak. Besluite wat ons moet maak, groot gesprekke, moeilike omstandighede, maar dat ons bewus sal wees van U vrede wat heers binne in ons. So mag dit net weer vir elke, my gebed is dat Heilige Gees vir elke persoon 'n realiteit vandag sal wees en dat elkeen van ons vrede sal ervaar. Die wêreld het dit nodig en dis chaos, dis uitdaging, maar U het ons geroep om vrede te bewerkstellig en mag elke ou wat hierdie video kyk vandag net weer vrede beleef en Heilige Gees beleef binne in hom. Laat hulle toelaat dat Heilige Gees binne in hulle werk. Seën hulle, gebruik hulle en laat vrede heers. In Jesus se naam bid ons dit. Amen.